Goeiedag en baie hartelijk welkom. Ek is so blij jy luister weer naar die oordenking. Ons gesels nog steeds oor geestvervulde mense met die goedheid van God in hulle harte. Dit is die goedheid van God wat ons gegryp het. Ons het deur genade, ek en jy, maar net die hand van God raak gesien gegryp. Ons soek daarna en ons vat het vas. En dis Godse goedheid wat ons hart en ons leven kom verander het. En wat ons nou op 'n ander manier laat dink en praat. So kom ek lees vir jou uit die woord van die Here oor goedheid van God in jou hart. Lukas 6 vers 45 sê: 'n goeie mens bring goeie dade voort uit 'n goeie hart en 'n slegte bring slegte dade voort uit 'n bose hart. Wat ook al in jou hart leef, bepaal wat jy sê. So ons hart is eintlik 'n skatkis. Een stoorkamer van wat ek altyd dag kom bere, van my kinderjare af, van kleins af, elke dag is ek besig om 'n klomp goedjies in hierdie stoorkamer te sit. En nou kom sê die skrif, leef ek uit hierdie stoorkamer uit, leef ek uit hierdie skatkis uit. Geen wonder dat Salomo gekom het en hy het gesê, bewaar jou hart meer as alles, want jy leef eintlik daar, die oorsprong van die lewe is uit jou hart uit. Onthou jy toe Samuel koning moes gaan salf. En hy dink 'n mens kyk van vooraf hoe lyk 'n mens, maar eintlik sê God nee, ek kyk hoe lyk die hart, ek kyk dieper. Ek en jy leef uit die skatkis, uit die skatkamer van ons harte. Mag jy gaan leef met die goeie wat Christus in jou hart kom sit het, die goeie wat jy self daar kom bære het, mag jy daaruit leef in hierdie dag en mag die Here jou die genade en guns gee, sodat jy uit die goedheid van dit kan leef. Kom ek bid saam met jou. Hemelse Vader, ons wil ons harte bewaak en bewaar, want ons weet die oorsprong van die lewe is eintlik daar. Help ons, Here, dat die goeie ons harte sal volmaak, sodat mense wat verby ons loop en met ons te doen het in die dag, die goedheid kan raak sien. Elke dag waar ons ook al mag gaan, is my gebed in Jesus naam. Amen. Kom ek en jy gaan leef uit die goedheid van Godse liefde wat vol is in ons harte. Sien jou môre. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.